En net na dit Jay se is jy nie die een, daar's hy. Voordat ek 'n bietjie te mekaar raak. Daar's hy, as jy net ingeskakel het, ons kuier vanaand saam met Hanro Niemand, die musikant, vanaand hier in die studio. En Johan, jy het gou 'n vraagie daar vir Hanro wat jy wil gevra het? Ja, ek hoor dit, jy gaan nou vir ons 'n paar note druk daarso op die gitaar en so en jy weet, as ek nou vir jou vinnig kan vra, die musiek, die liedjie wat jy vir ons wil sing, wat is die naam van hierdie liedjie, wat die eerste liedjie wat jy vir ons wil sing, en waar kry jy die inspirasie vir dit? So hierdie ene wat ek nou gaan doen, se naam is Pelonomi Blues. En dit kom nou so 'n bietjie uit my day job uit. Ek is, soos ek sê, ek is sielkundige. En destyds, wel, met ander woorde, die gebeure in die liedjie is nie waar nie. Dit is 'n fiksie. Maar dit is so half 'n samesmelting van 'n klomp ouens se ervarings wat ek nou al gehoor het. En ek het al baie in die loop van my besigheid baie te doen gehad met polisiemanne en ou rekkies en weermagmanne en jy weet, sulke ouens wat baie trauma gesien het al. En dit gaan maar sleg met daai ouens oor die algemeen. Jy weet, ek dink, jy weet, daar's maar baie probleme. Ek sê nie met almal van hulle nie, maar obviously die wat nou vir my kom sien, struggle nou maar daarmee. Ja ja. So dis 'n liedjie daaroor eintlik. Oor wat gebeur met so 'n ou veteraan wat so agtergelaat word. Post-traumatic stress disorder, PTSD. Interessant. Ja. Oh nice, ek kan nie. Maar Hanro, hoor, luister hier, wanneer ook al jy reg is en ek sien jy het jou bekvletjie ook of soos Christel sê, die wat Christel het gesê. 'n Fluitbekkie. Die fluitbekkie. Hanro, wanneer ook al jy reg is, asseblief, ons sal baie graag wil hoor. Dit is ou Hanro Niemand met Pelonomi Blues. Okay, kom maar. Daar by Pelonomi trap 'n vodde perdebek op die government se dak. Hy het sy besigheid verniel en sy bakkie is gesteel. Sy familie like hom nie. Wat sien hy as hy opkyk deur sy papgedinte oë? Waarna gryp sy dowwe brein? Wat sien hy as hy afkyk, dalk sy agterplaas, sy maats, sy erf afkneer, die verre verleer? Sy wange is gebol van al die whisky in sy mug en die Coke Light in sy maag. Die tattoo op sy borskas word al hoe dowwer blou en sy flashbacks raak al vaag. Die spier met grynslag van die battery suur in sy keel, sy laaste terroris. Want alles is verby en al wat oorbly is die Pelonomi Blues op die sewende vloer. Almal soek vir beter vir jou valskerm in die wind, maar dis jou halo wat al vind. Almal soek vir beter vir jou valskerm in die wind, maar dis jou halo wat al vind. Dis jou halo wat al vind. Well I say. done. Well done. Yes, dit. Sjoe, dis mooi. Dis mooi musiek hierdie mense. Dan sê nou gaan asseblief na Facebook toe. Ons Facebook bladsy is www.facebook.com/1FM 94.0 en Christel het vir ons live daar op die lig en jy kan weer eens luister na die liedjie wat Hanro so pas vir ons gesing het, Pelonomi Blues, en wat 'n pragtige liedjie. En soos jy sê, Hanro, daai liedjie was geïnspireer gewees deur jy weet, manne wat met PTSD sukkel en so aan. Verskriklike mooi liedjie. Ek sal nou weer moet geluister na die tyd, want ek kan nie altyd met die eerste keer. hoor waaroor die woorde gaan nie. My vrou skel altyd vir my en dan speel sy vir my die love song en dan vra sy vir my, nee, maar het jy geluister na die woorde? Nee, ek luister net na die melodie. Ek luister nog nooit na die woorde. Moeilikheid. Ja, dit is seker 'n bietjie 'n moeilikheid. Wat jy probeer sê. Maar ja, nee, 'n briljante liedjie daai gewees. Hanro, kan jy ook vir ons nog 'n nommertjie doen? Terwyl ons nou hier so live op die lug het hier op Facebook. Kan jy vir ons nog 'n nommertjie doen? Ja, so die volgende een se naam is Gert Vloknel. Nou ek weet nie, ons het al nog nie genoem dat ek speel mos nou volgende Sondag, né? Dis korrek. Kom ons praat so gou vinnig daaroor. Speel ek by die Folk Festival, die Interplanetary Folk Festival, en ek open nou juis vir Gert Vloknel. So ek weet nie, hy is ook maar 'n baie onbekende ou in die musiekbedryf. Hoewel weer eens onder die mense wat weet, is hy natuurlik hoog aangeskrewe. 'n Besonder goeie liedjie-skrywer en digter. En ja, jy weet, is 'n ou wat nie genoeg erkenning gekry het destyds nie. En daar was 'n lang tyd, hy het 'n album uitgebring hierso, ek raai in 1997 rond, as ek dit nie mis het nie. En toe vir 'n lang tyd glad nie iets opgeneem gehad nie. En ander ouens het sy liedjies gesing en jy weet, so hier en daar wat my betref bietjie mismaak. En hy het nou maar onlangs eers weer 'n album uitgebring. Hierdie song wat ek nou gaan sing, het ek actually 10 jaar terug al geskryf, maar ek het hom eers laas jaar opgeneem. Oh, Oh, wow. Ja, so dis is weer Maar so. mag ek vra hoekom het hy so lank gelê daar in jou kas? Jong, dit is ja, dis soos baie dinge in my musiekloopbaan is daar 'n klomp weird twists and turns. So ek het hom geskryf net nadat ek my eerste album opgeneem het. So met ander woorde, hy was toe nog eintlik 'n vars groen song. En ek hou daarvan dat mense hom al 'n bietjie getoets het voor hy gehoor. Daar sê. Toe, my volgende album was swaar 'n kabaretterige ene wat gegaan het, wel, in feite dit was musiek vir 'n kabaret genaamd Roepwoorde. Dit was die 2009 album, so het nie daar ingepas nie. En toe het ek net vir 'n baie lang tyd niks nuuts uitgegee nie. Ek het vir so rukkie, ek was betrokke by 'n show genaamd Oopmond, jy weet, wat so half 'n poetry slam, lewendig met so half 'n live interactive show is. Ja. En ek het saam met 'n buddy van my ook so kort toertjie gemaak genaamd Just Folking Around. Ek is ja, So ek het nou nie self weer iets opgeneem vir heel wat jare nie. So die eerste geleentheid wat ek toe weer het na tot stilte Dis 9 jaar later. Ja, so ja, dis maar soos Ag, great. dinge werk, ja. En nou open jy vir Gert Vloknel by die Interplanetary Folk Festival hierdie Sondag en is by die Bla Bla Bar, is dit korrek? Yes. Dit klink weird om dit te sê, die Bla Bla Bar. Ek sal nog nie self daar wil wees nie. Maar ja, jy open daai en wat se tyd? Is dit so 8 uur se kant of hoe laat? Ons is 6:30 op. Daar's 6:30. twee shows die aand. Hulle elke aand, hulle begin vanaand. Vanaand al, ja. En ek dink daar's drie shows elke aand. Né? So dis 'n heavy, dis nogal 'n lekker vol line-up. Die Sondag aand is dit net Gert en dan na hom is dit 'n ou genaamd Derek Gripper wat 'n baie goeie gitarist is. En ek open dan vir Gert. Daar sê. En ons sal sommer die link vir die Interplanetary Folk Festival ook daar op ons Facebook bladsy sit. As jy wil gaan kyk daarso, onthou dis 1FM 94.0, gaan like ons daarso asseblief op ons Facebook, sommer reguit nou. Daar sê. Maar ja, wanneer jy reg is, asseblief Hanro, skryf vir ons daar Gert Vloknel. Dis Hanro Niemand met Gert Vloknel. Waarom roep ek vanaand na jou, Gert Vloknel? Jy wat die stof kon laat sing met 'n trein se gehuil. Gert, roep al jou woorde weer terug. Gert, skryf asseblief net nog een gedig. Gert, skryf asseblief net nog een gedig. Daar's baie mense wat nou sing oor Beaufort Wes, wat nooit alleen was nie, maar hul probeer hul bes om volume 6 van beste Afrikaanse treffers aan my te verkoop, Gert. Om My te verkoop, my te verkoop. Jy moenie my vergeet nie, Gert Vloknel. Ons het jou woorde soos glas in die sand opgetel. Sodanig was ons sorryful souls for a second content. Maar toe kom hulle en steel jou, they robbed us and went. They took you hostage in a thumping techno beat. Forsaken was ons skielik ver weg van jou lied en moes ons met hande soos gordyne in die wind vir jou woorde ko bye bye, jou woorde ko bye bye, Gert, jou woorde ko bye bye. Daarom roep ek vanaand na jou, Gert Vloknel. Jy wil die stof kon laat sing met die trein se gehuil. Gert roep al jou woorde weer terug. Gert, skryf asseblief net nog een gedig. Gert, skryf asseblief net nog een gedig. Gert, skryf asseblief net nog een gedig.